Wood-Mizer die saagmeelbestuurder hier by Provance. Ons is 'n klein besigheid gebaseer in Graskop. Hierdie is een van die eerste lyne van sy soort wat ek dink Wood-Mizer of die redelike hele paar maatskappye in die wêreld moontlik gaan sien. Daar was 'n paar goedjies in die begin en goed wat ons reggemaak het soos ons gegaan het, maar ek moet sê Wood-Mizer se diens en lewering was uitstekend. Hulle het ons gehelp. Ek bedoel, een van die manne wat het in die aande tot 9 uur hier saam ons gesukkel om goed uit te sorteer en verseker dat dit opgelos word. So ons verhouding met Wood-Mizer kan ek net sien net versterk na hierdie installasie van hulle. Die eerste masjien is dan nou die WB2000, die breeksaag wat dan nou die blok breek en jy sal dit noem borde. Maar omdat ons bietjie meer produksie wil hê as 'n standaard WB saagmele, het ons gekies om die HR 2000 na die WB in te sit. En dit veroorsaak dat ons 'n triple rise kan sny op ons produk. En dan gaan dit na die EG 800 toe wat dit opbreek in borde. Wel kyk, my pa sê altyd jy moet voor die horlosie bly en ek dink hulle het dit redelik goed gedoen oor die laaste paar jaar, so dis maar iets wat ek ook moet toepas en as ek dit doen, sal dit die toekoms vir hierdie besigheid verseker.